Okay, ons is live. Hier gaan ons. Boran Nasionale Veiling 2020. Ons praat Boran. En ek het vir Makena hierso. Is 'n man wat al 'n lang pad stap met beeste. Mik met die Boran en ek gaan bietjie met hom gesels oor die Nasionale Veiling en 'n bietjie sy gevoel kry en hoor wat hy dink. Kom luister saam, is 'n wyse man hierdie. Makena, gaan dit? Nee, goed dankie vir jou tieners. Nee, baie baie dankie dat jy met ons gesels. Ek waardeer dit. Dis 2022, nie 2020. Ons ek kom weer 2 jaar agter. Dis hoe hy ding was so 'n bietjie onkant gevang het daar so. Ja. 20 kom ons probeer. 2022 Boran Nasionale Veiling. Jy het al 'n paar bygewoon. Dit is nie jou eerste een nie. Wat is jou gevoel? Hoe lyk die hele, kom ons begin met die atmosfeer en die mense. Die atmosfeer is bittergoed. Hier's baie mense. Hier's goeie beeste, hier's 'n klomp goeie beeste. Dit is nie net by een teeler wat ons die goeie beeste het nie, dis by verskeie teelers. Hier's vir 'n verandering is hier 'n hele klomp goeie bulle op die veiling. En baie die vroulike diere is elke jaar hierso, die goeie vroulike diere. Maar vir iemand wat teenwoordig is vandag, is dit die regte plek om te wees. Ek dink ook die lekker ding van so 'n nasionale veiling is, jy kan kom en jy kan koop vir, as jy 'n hardwater bed uitrus, gaan nie 'n bal wees wat daai waarheid uitkom. En dieselfde met die manne met die suurveld en die moeilike dinge. So jy kan direk pas wat definitief by nie net funksioneel reg is, maar ook vinniger by jou gaan aanpas. Dis eintlik die perfekte situasie vir enige ou wat nou wil begin. Dis reg so, maar dit is meer 'n verkoopsgoedjie, die hardwater en die ander goed, die rooi water en die ons sê altyd die suurgras wat by ons is. Maar die Boran is so aanpasbare dier. En hy kan in bitter moeilike omstandighede teen die noordkus van Natal waar die diere vrek van al die siektes, daar oorleef die Boran. So die Boran het nie regtig al daai verskoningetjies so lank aanpassing nodig. Dit is 'n goeie bees om mee te boer. Ek weet self dat baie gedoen moet ek aan jou is om Mosambiek deesdae daar sien daarso op jy daar word alles seker tot die mense. Dit is 'n harde wêreld wat hy aanpas. Ja, ek dink hy sal oral aanpas, jy weet, en op dele so Mosambiek waar jy 'n siekte deel het en weer aan die as jy vat in 'n plek soos Botswana waar jy baie droogtes het en baie sandveld sal hy ook die beter keuse wees as om aan met 'n ander ras te probeer. Ek voor die weghardloop gevra, "Ha, by julle word ongelooflik koud. Dit word daarso met -15 as jy net wendig gestaakse ding ooit nie dit gebeur ook en dit sneeu so nou en dan. Hoe doen die ras wat nie bekend is vir wat dit 'n warm wêreld uitkom oorspronklik. My eerste diere wat ek gekoop het, ek by Frans van Smit by Derby gekoop. Hulle daar gekom, hulle hartjies het reg op gestaan, het gelyk of jy hulle ingespuit het. En daai diere het aangepas en hulle doen vir my bitter goed. Hulle daar's nie 'n probleem. Makena het ons is ook nie meer 20 meer so betrokke met die hele koopery elke dag nie en die jong mense het baie oorgevat. Maar as jy nou 'n jong teeler was, hoe sou daar 'n paar krappies gewees het in die boek? Ja, daar's elke dag krappies. Al is jy nou oud en los dit vir jonger geslag. Dit leer jy nie af nie. Jy bly maar nog steeds soek na die beter beeste. Al gaan jy dit nie noodwendig koop nie. Maar dit het al gebeur in die verlede dat jy iemand kry wat 10 minute voor die tyd hier aankom. Dan sê hy vir my, hy het nou besluit hy gaan nie meer dit doen wat hy vir my gesê het nie. Hy soek nou 10 vroulike diere. En dan moet jy vir hom die antwoord gaan gee. Ja. Want by iemand soek hy 'n antwoord. Ja, dis reg. En dis altyd lekker om aan 'n teeler te kan help en te kan adviseer. En dit is wat deel van die Boran so spesiaal maak. Is mense wat omgee en mense wat saam mekaar op pad stap. Ja, dit is maar so. Dis die wêreld waarin ons leef. Ons leef nie, ons is nie alleen in die wêreld. Makena, baie dankie vir jou tyd. Baie geluk met julle wat diere wat julle saam gebring het. En ja, ek sien uit om weer met julle te gesels. Dankie, tieners. Goed, dis Makena hierso, al die pad van die Parys Afridome. Ons praat nog met 1 of 2 mense voor vandag se nasionale veiling. Moenie uitmis nie, die manne is passievol, die atmosfeer is lekker en hierso is 'n groot klomp mense. Tot 'n volgende keer, totsiens.